dan is dit baie belangrik dat ons heel eers gaan kyk, wat is die slaggate, wat die ding begin het. Wat het gebeur dat 'n kar wat op koers was op die hoofweg gery het, so skielik van spoor af en so die pad byste geraak het. Heel eerste moet ons erken en sê, dit is 'n reeks van verkeerde besluit. Dit begin by een eerste verkeerde besluit en dan bou dit voort op 'n pad. En as jy gaan lees Spreuke 7 vers 8, sê he took the path to her house. En daar's 'n pad, daar's 'n stuk reeks besluite, reeks dade. Dit is totaal en al alleen dat iemand sê dit het net gebeur, dit het nie. Dit het nie uit die lug uitgeval en skielik in jou skoot geval en nou het jy nie geweet wat om mee te doen nie. Dit was 'n klomp reeks besluite wat daartoe gelei het. Tweedens, 'n groot slaggat is die voet van 'n onheilige attraksie. Die begeerte, die drang wat reëel is, wat ons in die vorige sessie na gekyk het, is 'n reële drang, dis 'n drang wat daar is, en wanneer jy hom kos gee, word hy 'n groter monster. En deur daai attraksie te voed, byvoorbeeld deur pornografie, masturbasie, fokus op iemand buite jou verhouding, deur te begeerig te wees buite jou verhouding, deur te kyk, rond te kyk. As jy getroud is, jy veronderstel om klaar te gekyk het, dan kyk jy nie nog rond en kyk nou nog wat se maats daar wat ek myself mee kan vergelyk nie. So net om te verduidelik wat bedoel ek by die voet van 'n onheilige attraksie. Facebook, die op Facebook te gaan, ek dink die hele hartseer vir my van Facebook is, dat die fliek gekyk het waar Facebook gaan en hoe dit begin het, is dat die persoon wat Facebook begin het, so arm is aan gesonde sosiale verhoudings. Die man wat sosiale netwerk geskep het, waarna ek dink op die oomblik is al 670 miljoen mense op Facebook. Dis die grootste land in die wêreld. Is Facebook, 'n social network. En as jy gaan kyk, Mark Zuckerberg, dis hy. As jy die fliek kyk, is sy eie lewe, weet hy nie om in 'n gesonde sosiale verhouding met mense te verkeer nie. Dit is sy groot probleem in die lewe. Bedink die moontlikheid. Begin by 'n gedagte waar ek het nou oor en oor gesê het, is dat as jy moet hom veg, deel heel eers te begin met die gedagte en die gedagte in gevange te neem. Dan die hele kwessie van brand van begeerte. Nou, as jy gaan lees in Spreuke 6, waar hy praat van die hele manier hoe hy begeerig, of dan nou letterlik fisies gebrand het, van begeerte. Nou, hierdie is vir my belangrik, ek wil net hier stop, het julle miskien nie verstaan. Die hele wese van 'n buiteegtelike verhouding te doen met begeertes. So ek gaan dit weer sê, as jy nie gaan deel met begeertes nie, if you don't deal with desires, gaan jy nooit by waarheid kom uit die ding nie. En dit is nou vir die maat of die persoon wat nou aan die ander kant ook staan. Julle sal byvoorbeeld sien, kan ek vir julle 'n huweliksseminaar in een sin gee. 'n Huwelik is ek verantwoordelik om seker te maak dat Chantal se core begeertes vervul is. En sy moet seker maak dat my core begeertes vervul is. Dis wat 'n huwelik laat werk. Ek ken nie 'n ander woord as 'n core, Engelse woord core begeerte nie, maar wat hulle gekyk het uit 'n wetenskaplike oogpunt, is dat almal van ons stap in 'n huwelik in met 'n core value, met 'n core begeerte. Ander woorde, en dit mag iets so simpel wees, as 'n man wat sê, ek wil elke aand om 'n tafel sit en lekker eet. Dit kan iets so banaal as dit wees, maar dis sy core value. Nou kom hy in 'n huwelik in en sy vrou, wat hy gedink het 'n wonderlike kok, sy maak dit nie kos nie.
So na 2 jaar van Wimpy in Kentucky, jy weet, begin hierdie ou dink, ek het 'n raw deal gekry. Jy weet, ek meen. Jy weet, en dan negotiate hy nou, weet, dan negotiate hy nou ander maniere, jy weet, so nou kry maar bediende of 'n ander ding om vir hom hierdie koorbehoefte te bevredig. Julle, dit is so banaal, so eenvoudig en so verskriklik soos dit. Julle sal nog my sê, Jan, ek dink is baie dieper as dit. Dit mag iets wees, soos 'n vrou wat in 'n verhouding instap en vir haar was dit die transaksie. Sy het gekyk, julle het in die vorige video klip gekyk en sê wat laat my na sekere mense aantrek, wat my na hierdie persoon toe aangetrek het was, ons kan lekker gesels en ek vind 'n bevrediging want vir my is 'n core value dat is feit dat ons lekker kan praat. Nou raak ons in die huwelik betrokke en ons praat nooit meer nie. So wat gebeur is dat my core value word nie bevredig nie. En dit is julle waar ons tot die probleem kom. Nou die moeilikheid is baie mense weet nie wat hulle core values is nie. So dis 'n julle kursus wat jy moet doen net om uit te vind maar waarvan hou jy? Wat is wat jy regtig begeer en wil hê? 'n Ander manier om te sê wat is my liefdestaal, is ook 'n nuwe boek wat jy kan kry oor liefdestaal en so aan, want dit het te doen met hierdie core value. En die einde van die dag is 'n suksesvolle huwelik en 'n huwelik wat werk is waar albei partye verantwoordelikheid neem om die ander maat se begeertes te vervul. Kan ek dit weer sê? Nou, saam met dit, ek moet dit in 'n sekere sin wat ek nou sê korrigeer word. En dit is een kant van die waarheid. As ek het bijvoorbeeld 'n man eendag gehad wat by my gekom het en hy wou letterlik, ek het 'n oproep gehad en 'n persoon my gesê, "Jong, hierdie man wil selfmoord pleeg, kan jy hom help?" Ek sê is reg en die ou het my deur geklop, deur gemaak. Hier staan 'n man, hy's rooi van woede. Dit lyk asof hy nie nou vir homself gaan skiet nie, hy wil my skiet. Ek meen hierdie ou hy is so opgelaai van emosie. Dit lyk asof sy hele liggaam so en ek kry hom in die huis en ek laat hom kalmeer, ek kry hom rustig. So ons doen met 'n trauma debriefing. Ek vat hom toe deur 'n paar stappe om net rustig en kalm te kry. En toe ek nou hom rustig het en nou begin agterkom wat is dit? Toe begin hierdie man en hy sê ek en my vrou het 3 jaar laas seks gehad. Ek en my vrou het 3 jaar laas seks gehad en hy begin sy verskriklike pyn van dat hy het alles probeer en dan praat ons nou as 'n man praat, dat ek die strykyster probeer opwarm en die ding wil nie werk nie. en hy's woedend. Hy het alles probeer en hy's in hierdie toestand tot die punt wat hy wil selfmoord. Ek meen hy's reg om en ek het hom so gekyk en hom gesê wie die probleem? En ek dog hy val my aan. Ek dog hy gaan my verwrig. Ek sê, wat bedoel jy? Wie die probleem? Ek sê, wie die probleem? Wat bedoel jy? Sy die probleem? Ek sê, nee, maar sy gaan nie aan soos wat jy nou aan. Wie die probleem? Nou kry ek die probleem. Ek sê, okay, nou wat nou? Hier is die ander kant van dit. Is ek moet verantwoordelikheid vat vir my eie core value. Okay? Dis die ander kant van dieselfde waarheid. So ja, Chantal moet help met my core value, maar ek kan haar nie verantwoordelik maak vir my core value wat nie bevredig word. En as sy dit doen nie, dan regverdig ek mos nou maar weer hoekom ek loop. Ek is altyd die laaste verantwoordelike persoon om my begeerte en behoefte vervul te kry. En derdens, en hierdie 3 moet soos die 3 stoeltjies van 'n bankie moet by mekaar wees vir die pootjies om te kan staan. En dit is dat alleen my verhouding met Here kan in wese die begeerte en die core begeerte in ons aanspreek. En ons gaan vandag baie meer daaroor ook praat oor die hoe en waarom en waarby dit uitkom. Net om vir julle 'n voorbeeld te gee. Chantal gaan nou vra met sy gaan daaroor praat. Waar sy gesê het van hoe sy liefde soek en dan weet sekere goed van my wil hê en toe agtergekom het in terme van haar eie begeerte het sy agtergekom, maar sy gaan na 'n lelike plek toe wanneer ek nie met haar praat nie en haar nie hoor nie.
En toe sy besef, maar dis dan ook met die Here so, as sy voel die Here hoor haar nie, dan vat dit haar na daai verkeerde plek, toe sy gou iets daar. Ek dink dis hoekom ons vandag sê dat niks van ons verhoudings kan werklik sonder die Here wees nie. Ek het uitgevind en dis wonderlik. Die woord sê dat 'n man moet met sy vrou leef met understanding, maar vroue, ek wil julle 'n opdrag gee om jouself te ken. Hoe moet jou man met jou met understanding leef as hy jouself nie ken nie? Iets wat ek in my lewe gesien het met my verhouding met die Here en met Jan, wat vat my uit liefde uit? Wat vat my na 'n plek van waar ek minder voel? Is wanneer ek dink Jan hoor my nie. Hy behoort my mos nou te ken. Hoekom doen hy dit? Dan vat dit my regtig na 'n lelike plek. En ek maak met die Here so, as ek lank oor 'n saak gebid het of mediteer het of iets voor die Here noem en ek voel hy antwoord my nie gou genoeg nie of eintlik nie soos ek wil nie, dan vat dit ook na die plek waar ek minder voel of voel maar die Here is nie regtig vir my so lief soos wat hy gesê het nie. En toe ek oor die saak gaan dink en bid en sê Here gee my 'n antwoord oor dit, want dis iets waarmee ek struikel, het die Here my so mooi gesê, Chantal, ek wil jou vat na die karakter van my. Wie is ek? En toe sê ek, Here, U kan nie jok nie. U is God. U dink nie soos 'n mens nie. U woord is die waarheid. Dis U karakter. So Here, ek is jammer. Dis reg. As U met my praat, sal ek dit weet en dis op U tyd want ek ken die karakter van U. En die volgende vlak, toe besef ek, maar ek moet die karakter van Jan ook ken. Wie is die karakter van Jan? Hy sal enigiets stop waarmee hy besig is om aan my aandag te gee. Hy sal enigiets doen om my te hoor. Ek moet na sy karakter gaan en dit het vir my vrymaking gebring. Die tye wat ek twyfel, hoor Jan my, weet jy wat, hy's net besig. Weet jy wat, dis net tans waarmee hy besig is dringend. Niks is belangriker as ek nie. As jy dringend en belangrik net van mekaar kan skei, gaan daar soveel lig vir vroue opgaan. Niks in die lewe is belangriker as ek nie, maar daar's op tye dinge wat dringender as ek is. Chantal het dit nou vir my so mooi verwoord en ek dink dit is in die realiteit wat met ons moet gebeur. Is die derde been van die vervulling van ons begeertes is die Here. Ek moet verantwoordelikheid neem om te weet wat my begeerte is en ek moet die stappe neem om seker te maak dat ek dit goed doen en in plek kry dat ek vervul kan word. My maat moet 'n bydrae maak van haar kant af om my te help om dit wat ek graag wil doen, my drome en my begeertes te kan uitleef. Maar hier's die kor. Geen mens en geen aktiwiteit kan 'n mens volmaak. Dis eers deur vol te wees van die Here. Gebruik die Here aktiwiteite en dinge en vrouens en goedes om myself vol te maak. En julle, dit is regtig die wese en ons gaan op die einde van vandag se seminaar gaan ek hopelik vir julle 'n paar hoe antwoorde kan gee oor die hoe om dit regtig te kan doen. So die brand van begeerte wil ek julle moet byskryf is nie om dit te blus nie, maar om dit te genees. Die brand van begeerte is nie om die vuur te probeer uitdoof nie, maar is om die vuur te genees. Want daai brand van begeerte is soos 'n veldbrand wat kan in die verkeerde rigting brand. Maar as ek daai begeerte kan onder God se beheer bring, as ek hom kan leer dat die Here my begeerte kom genees, dan gebruik die Here die einste begeerte vir sy eer en tot sy eie wonder. Want daai begeerte is nou gedraai as te ware in die regte rigting. En dit is baie belangrik. It's like ek dink die kerk het vir baie lank probeer ons die vuur doodmaak. We try to moralize it, ons wil demone uitdryf, ons wil allerlei geestelike toertjies uithaal om hierdie vuur dood te kry. Julle, hy gaan nie dood nie. Maar hy moet geleer word hoe om daai begeerte te kanaliseer in die goddelike rigting wat God dit wil hê. En daai genesing kan nie die Here doen. Want dit is 'n pad, dit is 'n journey, dit is ook nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Dis iets wat die Here jou mee 'n pad stap om jou by daai genesing uit te bring. Dan 'n baie groot slaggat wat ek al soveel keer gehoor het in berading is dat mense eenvoudig die stem van die Heilige Gees weerstaan en rebelleer. Soveel kinders van die Here wat in egbreek val sal sê die Here het gesê of ek het gehoor of ek het geweet ek moes nie, maar ek het.
En julle, totdat jy, wat ek nou hier sê, regtig verstaan, dat egbreek is niks anders as ongehoorsaamheid nie. Iewers dink jy slimmer, iewers het die Here vir jou gesê, jy moenie dit nie, jy het gedink, ag ek is spesiaal, ek is sterk, dit sal nie met my gebeur nie. En dan gaan jy, en dan is daar 'n skrif wat sê, wat laat jou dink dat jy aan sonde kan raak, soos wat jy aan vuur kan raak, en nie wegstap met 'n baadjie wat vol rook ruik nie. Jy mislei jouself. En hierdie is regtig, as ek nou tot 'n kern weer kan kom, en dan wil ek sê dat, hoeveel keer sal mense sê, ek het geweet, ek moes dit doen, maar ek het eenvoudig nie geluister nie, ek het gesê, dit is dit. En dis dan ook een van die goed wat die mens sal moet bely, om uit dit uit te kom. Dan, tweedens, yes, Jolanda. Ja. Dus nee, dit is selfsterk, so ek mag nie eers die dinge van die Here of enige begeerte wat ek in my lewe het, is nou dit wat ek blus van Jesus, so waar dit selfsterk. Ja, is baie wat, dankie dat jy dit sê. Ek dink, dit is wat ek ook in die boek van John Eldridge so mooi lees, is waar hy praat oor hierdie desire, en om hierdie pad uit te stap, dat daar's 'n journey in die Here, waar hy met jou deel met hierdie begeerte, en 'n deel daarvan mag vir jou voel, dat dit is 'n selfsterf, of is 'n opgee van daai begeerte, maar as jy die loopie met God uitloop, dan is dit om jou juis jou begeerte te gee, maar initieel voel dit vir jou, dat dit wat ek nou begeer, gaan ek nie kry nie, en om 'n goeie voorbeeld te gee, is hy sê, en hy vertel in die boek 'n storie, waar hy, skrik maar, dit soos fly fishing, en dit is vir hom baie lekker, en hy sê hierdie passie in sy lewe, hy sê, hy het 'n bediening, hy bedien mense, en dis die enigste plesier in sy lewe wat hy nou voel, hy nou vir homself kan gee, en dan gaan hy nou uit in hierdie mooiste plek, en vir 5 jaar, is dit asof die Here homself hom blokkeer. Hy sê, is asof die Here kosmiese goed laat gebeur, hy kom by 'n rivier, dan sit in 'n vloed, dan kom hy by 'n plek, dan is dit die beste plek vir visse, en dan daai spesifieke dag is daar geen vis nie, en dat almal wat daar kom en sê, maar dit is onmoontlik, jy moet wees. Hy sê dat hy na 5 jaar, toe nou op hierdie vakansie gaan, en dit is hierdie groot oomblik, en hulle ry vir dae om by hierdie plek te kom, waar hy nou hierdie groot visvang belewenis gaan hê, en toe hy daar kom, het hulle die pad blokkeer, en die plek waartoe hy gaan toegemaak, en hulle is besig met reparasies, en hy kyk so, hy sê, na 5 jaar besef hy, sonder om te huil, sonder om tantrum te gooi, te besef hy, well, that's it, I have to let go. En hy vertel hy omdraai, baie rustig en baie kalm, na 'n volgende plek te ry. Hy sê, hy aanhou in 'n tent slaap, die nag wakker word, en hy is 'n bietjie ongestel, weet, gemaklik en geïrriteerd. Dawn het op hom, dat die desire in the desire was, sy pa is jong dood, en dit was sy enigste privaat en intimiteit met sy pa wat hy ooit gehad het, was wanneer hulle saam vis gevang het. Hulle het geen verhouding gehad buiten daai visvang oomblik nie. En hy besef sy desire is nie visvang nie. Sy eintlike desire is om net weer sy pa te reconnect. En toe hy dit besef, toe besef hy maar, to be connected with the Father, I'm connected with my Father. En toe die Here die begeerte se source heal, toe gee die Here vir hom sy begeerte terug, en hy vang vandag lekker vis. Kan julle hoor wat ek sê? So daar's 'n genesingsproses, dankie dat jy my daaraan herinner, waar jy eers jou behoefte of jou begeerte offer, en dan gee die Here soveel meer vir jou terug as wat jy beloof het. En die moeilikheid is ons is nie bereid om daai doodgaan proses deur te gaan en die Here te vertrou nie. Ons wil onsself vindicate om daai begeertes te kan vervul vir onsself. Glo die leuns en regverdig jou dade. Hierdie is vir my, ek kan letterlik 'n kursus vir elke sinnetjie aanbied hier. Want die groot kwessie rondom enige buiteegtelike verhouding is die leuns. Leuns, die leuns vertel toe my maat, maar aan die ander kant die leuns wat ek glo ons huwelik. Die leuns wat ek glo dat my man se liefde. Die leuns wat ek glo God se liefde. Die leuns wat ek glo oor wie ek is en wat ek as mens bedoel is.
die leuns oor my begeertes, die leuns oor soveel goed. So die groot slaggat is om daai tweede muur waar hy sê gedagtes en dan gedagtes wat teen die hoë dinge van God gerig is. Nou as jy nie 'n standaard in die woord het wat daai gedagte kan konfronteer met waarheid nie, gaan jy mos die leuen glo. Dan gaan hy leuen deel. Maar dis deur dit te konfronteer met die woord en daai leuns te gaan konfronteer met waarheid, dat jy dan ook by waarheid uitkom. Groter dan ook is die misleiding van die hart. En ek dink dis waar almal so al 'n bietjie by 'n plek kom waar jy so net gaan stil staan en sê, julle ek het elke keer as ek hierdie vers lees, dis een van die donkerste verse in die Bybel. Dis vir my seker van die verse wat ek die minste van hou in die hele Bybel. Is hierdie vers in Jeremia. Deceitful above all things is the heart of man. Who can know it? En julle, ek het dit al soveel gesien, dat net soveel slim mense op so 'n verkeerde pad kan gaan, omdat hulle hart hulle mislei het, en dit is 'n groot verskrikking. Die laaste een is onvervulde en miskende en misplaaste begeertes, is waarvan ek nog die hele tyd praat, is dat onvervulde, ander wat ek daai begeerte het nie tot vervulling gekom nie, miskende, ek probeer dit misken deur godsdienst op dit te probeer gooi en my begeerte so te verdoesel, en misplaaste begeertes is daai begeertes wat nog nie genees is deur die Here, en ek het nog nie agter die begeerte van die begeerte gekom en regtig tot by die waarheid uitgekom nie. Goed, wanneer ons dan nou verder gaan oor voorkoming, dan is die volgende kwessie, gaan ek vir Chantal vra, en sy gaan met ons praat oor loyaliteit, en net hoe belangrik loyaliteit in 'n verhouding is, dan ook as om te voorkom dat daar 'n egbreuk plaasvind.